Right, Adrian. Yes. Op 3 down jou laaste bietjie coke wat jy oor het, alright. Dis meer as halfte van die ding, alright. Down it. In 3, 2, 1. Dis nog 'n volle koutjies. Dat is 'n fail. Almal kyk vir ons, Adrian. Almal kyk vir ons. Ag, hier reg jong nie. Ek kan nie burp nie, daar's iets fout met my. Ek gaan eerder my chicken nugget eet en julle gaan hoor hoe crunch hy. En Adrian kyk vir 'n mooi meisie. Ja, hy's oor met 'n guai. Almal kyk vir ons.